Al gehoor van parkour en free runners, dis een soort van extreme sport wat nou ook hier by ons kom kop uitsteek. Die stad word nou die hindernisbaan en al wat jy nodig het om deel te neem is een paar goeie skoene en guts. Neil Craig en Emile Stevens Sievers is hier om te vertel. Misschien is ek jou van nou so eerlijk gebruik. Welkom julle, welkom. Dank je. Alright, nou, dis parkour, jy kom van France, die sport, they do it there? Ja, die papas van parkour is David Bell en Sebastian Fouquet. Hulle dit net maar begin doen om tyd verby te kry as kind. Dit is een manier om te in hulle omgeving te beweeg en om genot of iets te doen met die omgeving net as om normaalweg te doen. Laat ons nou net vir die mense wat nie lekker nou by is nie, vertel nou na jou verduideliking. Ja. So net dit verduidelik wat het is. Dit is, jy staan nou daar en dan jy is nou in tussen geboue en goede en dan begin jy nou so spring so Spider-Man oor geboue en asblikke en soek het die van goed. Is ek helemaal van die trant af of wat? Dit is helemaal wat mense doen omtrent. Wat hy gesê het, wat hulle gedoen het as kind, is elke kind klim boom en spring oor goeders van nature. So iemand het maar basically een naam daarover gegee. Alright, so wat sal nou een gemiddelde middag nou vir julle wees? Julle gaan nou waan toe? Brixton? Enige plek met baie gebouwen en ons hou van campus is lekker. Alright. Wits, wat cool. En nou, wat is die idee? Jy spring oor goed en jy klim gebouwen uit? Die doel is om so vloeiend en so vinnig as moontlik deur jou omgeving te beweeg. So, as een reling in jou pad is, gaan jy nie om loop nie. Jy gaan oor om spring. En jy kan dit nou een bykie meer interessant maak as om net oor te spring. Jy kan nou, wat ons noem, waltz. Jy kan by oor flip, jy kan spring in wat ons noem, jy weet, one-handed vault, daar is two-handed vault, jy kan twist, daar is baie, jy moet begin om jou verbeelding te gebruik, jy sien een nieuwe pad, jy vat nie die pad wat iemand vir jou gegeet nie, dit is nou al soos jy kan sê, een nieuwe vryheid, jy beweeg soos wat jy wil. Is het ook waar jy spring van gebouw na gebouw? As dit jou pad is wat jy volg, as jy opgeëindig het boop het dak, en jy kan nie verder gaan. As jy pad is wat jy volg. En daar is gebouw aan die andere kant, en jy voel, jy het vertrouwe in jou vermoe en in dit wat jy geleer het en jy kan oor hy vrees kom, dan kan jy dit doen. Gevaarlike ding? Ja, uit is gevaarlik, ja. Wanneer raak het gevaarlik as jy nou afspring van die ding af? Ja, dis jy soek om ons, parkour is nie net die ding wat jy doen. Ek moet julle sê, ek sukkel om die concept te verstaan, jy weet, dis het sien. Ja, dit is moeilik om reg te beskryf, maar die ding is, ons as free runners leer ons self die rechte methode om te val. Soos jy gaan nie net val op jou hakke nie, en jou kaplots op jou grond nie, dit is een kwestie van jy land op jou tone, buig jou knieën, gaan sagies, probeer om jou verticale momentum horizontaal te verspreid. Broer, maar jylle is al gehoor van goed soos een bierbal en golf is een goeie. Dat is vervelig. Wie sê golf? Waarvan praat jy, man? Wie nie? Lekker met jy. Tafeltennis of iets. Dis net die selfde. Jylle nou weer geld spaar, nou spring jylle maar rond. Dis die selfde soos skateboarding. Jy krij die skateboarders wat ook oor reling skier en so aan. Emiel, sê vir my nou net, het jy speciale type van skoene nodig vir hierdie? Verkieslik iets wat bykie sag, wat bykie van die skok kan vat as jy land. Dis maar, bykie grip is ook goed. Maar die algemeen nie rarig specifieke, Adidas het actually specifieke skoene al gemaakt vir parkour. Dis nie beskikbaar nie, maar daar is soeits. Ek het nog nie eindelijk gesien gebeur nie, jy weet. Ja, parkour in Suid-Afrika is relatief niet. Ons is nou net so bykie minder as 2 jaar hier so. Daar was een oukie Dane Grant, oorspronkelijke Suid-Afrikaner, wat daar so in Londen daar aan blootgestel is, en toe bring hy dit terug. Hy is nou weer terug so, en toe, en hy is nou deel van een groep freerunners, wat actually, hulle maak een leven van parkour, hulle is in advertenties en so. En dit is nie Jackass nie, die MTV show. Glad nie. Nee, glad nie. Toen is dit goed nie. Nee. Emiel, wat is die ekstreemste, wat noem jy dit, sprong? Wat sal ons noem? Route? Wat ek al gevat. Wat jy al gevat het. Ek weet nie, dit wat jy net al gesê het van die dakke spring en daar type goeders, is bykie meer... Durban strand. In Engeland is bykie meer, dit is makkeliker, die gebouw daar is reg op en naal in mekaar. In Suid-Afrika is dit ongelukkig nie so nie, so dit is nie asof ons hier rarig rooftop jumps doen, so wat hulle stel nie, maar betuig van die is nog steeds gevaarlik. Jy kan nog steeds seer val. Ek het nog nooit iets rarig gedoen wat as ek... Oké, nou begin my nou een route. Jy begin nou
hier staan jy nou. Nou spring jy oor 'n reëling en dan spring jy oor 'n tas. Hardloop by 'n muur op. Hardloop by 'n muur op 4 meter kan ek is my vir my bietjie sat en maksimum. Sit te drie. Op en af en oor ja. Hardloop toe na 'n muur op. Alright, om nie oor. Oor die muur. Oor die muur. Op en oor as hy. Okay dan. Julle gedrink voor julle gekom het. Baie. Hoe hoog is die muur? Die maksimum wat ek al gewolran het, so, is 4 meter. So, okay, nou is jy lekker hoog. Nou is jy oor die muur en dan? Dan gaan ek waar ek weet nie, ek gaan verder. Swim deur 'n rivier. Dis nie 'n beplande ding nie. Jy vat maar soos dit kom. Tot jy moeg is nie, kan nie meer nie. So die punt is as 'n obstacle in jou pad is dan jy gaan hom vat. Ja. Jy dink iets uit, ja. Okay, so dink Universiteit van Pretoria. Was ook daar, ja. Kom hier voor die GW gebouw, wat een boerse gebouw is, nou? Dat is je nou in je moer. Nou moet je naar je huis toe gaan. Okay, thanks, jullie, was lekker. Ja. Net voor die touwen al. Nou, die GW is een beetje hoog. Gebruik jullie touwen en zo kun je leer gebruik? Bastiek. Die bastiek gebruik. Gaat niet, hè? Nee. Ja, ons, die freerunners is nogal trots op die idee dat hulle doen hier die verschrikkelijke gevaarlijke stand zonder touwen en veiligheids... toerusting juist omdat hulle self getrain, hulle ken al die tegnieke. Dit is 'n hoogs gedissiplineerde sport. So, en ons sê ook altyd vir die mense, hulle moet dit nie doen sonder dat hulle vertroue het in hulle eie vermoë nie. Weet jy wat so interessant is, ek het iewers gelees, hulle sê dat die hele storie het eintlik begin by die draai van die eeu. Want as een van die ou wat met hierdie moes 'n goeie konsep voor die dag gekom het, en ek kan nie glo ek het nie daaraan gedink nie, maar die ou gesê het, enigste manier jy kan oefen, is as jy moet soos die ape dis hulle pad moes gemaak het oor die klippe en hierdie bome. So jy moet net so spulsike goed aan neus sit. Dis vir die ouens sê okay, julle is nou by die gym en dan los julle net daar in 'n park. En dan charge julle elkeen R500. Ja. Sê dit. Julle begin hier, kry julle aan die ander kant. Thanks. Go for it. Dis blykbaar waar die hele storie begin het daar. Be like an ape. Ja, en doen julle dit kaal? ons het van ons bewegings het actually aapname soos as 'n monkey wolf en as 'n King Kong wolf. Okay. So ja, wat donkey, as jy Donkey Kong wolf. As jy omgewing rotse en bome goed insluit en kan mens gewig verloor. Seker. Ons producer het vir my gesê ek moet 20 kg verloor. Anders dan fire in my. So ek sê julle kom join Sondag, okay. Dis reg. Okay, ek maak dit 'n grap. Daai Kiri wat gesiggestremdes gebruik, jy weet wat Kiri. Is nie 'n hond kan bekostig nie, is lank nie meer net 'n wit stok nie. Jy dink dat deesdae sien, glo dit of nie, en praat. As jy ons nie glo nie, wag tot net na die onderbreking.